Lieve vriend in die geloof, baie dankie dat jy op hierdie manier inskakel by ons eredienst. Mag die Heere jou deur sy gees ontmoet en deur sy woord versterk in die geloof. Genade en vrede vir jou van die Vader en die Seun deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons aanbid U as die groot Skepper God wat in Jesus Christus U self verneder het om by ons te kom woon. Dankie vir U liefde en genade wat ons elke dag ervaar, ook in ons bekommernis en verlange en hartseer, selfs wanneer ons siek is. Here, verwyder dit wat ons van U afskei en praat vandag deur die woord met elkeen van ons. Vergeef ons ons skuld en skenk aan ons U vrede. Ons vra dit van U in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. In Psalm 31 vers 16 staan daar: My tye is in U hand. Red my uit die hand van my vyande en van my vervolgers. Die vers begin met 'n belydenis van die digter: My tye is in U hand. Dit is so 'n mooi belydenis, 'n mens kan dit in groot letters skryf en teen die yskas plak. Maar wat bedoel die psalmdigter daarmee? En is dit ook jou belydenis? Is jou tye dan wel in die hand van die Here? Na watter tye verwys die skrywer? Die onmiddellike konteks van die woorde help ons om te verstaan dat dit 'n belydenis van vertroue is onder moeilike omstandighede. Vers 14, 15 en 16 lees soos volg: Want ek het die skindertaal van baie gehoor, maar ek vertrou op U, o Here. Ek sê, U is my God. My tye is in U hand. Red my uit die hand van my vyande en van my vervolgers. Dit is te midde van slegte dinge wat ander mense oor hom sê, in die aangesig van vyande en mense wat hom vervolg en wil seermaak, dat die digter die belydenis uitspreek. Die tye waarvan hy praat is die slegte tye, tye wat hy wens wil verbygaan. Maar as hy vyande hom dan wel doodmaak, vertrou hy dat dit God se wil is. Sy tyd om te sterf is immers in die hand van die Here. My tye is in U hand beteken dus, jy vertrou op die Here, jy verklaar dat hy jou God is, dat net hy jou nou kan help. Vers 14 praat oor die skindertaal van baie mense, mense wat die digter geen kans geniet. Daar is vyande wat beplan om hom dood te maak, en ander mense wat sê, hy het nie 'n kans nie. Dus kontrasteer die digter sy vertroue op die Here met dit wat ander mense oor hom sê. Daarom het ek 'n aksentteken op in vers 15. Hulle sê, maar ek vertrou. Hy kontrasteer egter ook die hand van die Here met die hand van sy vyande en vervolgers. Sy tye is in die Here se hand en daarom vra hy die Here om hom uit die hand van sy vyande te red. Die tye wat in die hand van die Here is, is tye van swaar kry en met hierdie belydenis vra hy die Here eintlik om daardie tyd te beëindig. As 'n mens Psalm 31 vers 10 tot 14 lees, klink dit nogal amper of die psalmdigter in 2020 geleef het. Hy vra in hierdie verse die Here om hom genadig te wees, want hy is benoud. Verdriet sê hy het sy oog, sy siel, sy liggaam moeg gemaak. Sy lewe kwyn weg van kommer, sy jare van gesig. Dan sê hy ook, my krag struikel deur my ongeregtigheid. Hy is siek, benoud, bekommerd, hartseer en swak. En in sy siekte is hy terdee bewus van sy eie sonde. Sy sonde trek 'n gordyn tussen hom en die Here toe. Hy wonder of die Here hom herken, hom hoor en hom raak sien in sy nood. Hy ly verder ook onder sosiale isolasie. Sy vyande het sy naam deur die modder gesleep en nou vermy sy vriende hom. Sy bure en bekendes dink sy oneer is aansteeklik soos 'n virus. As hulle hom op straat sien, vlug hulle van hom af weg. Sy vriende het hom vergeet, hy soos iemand wat reeds dood is, soos 'n gebreekte gebruiksartikel wat op die ashoop lê en vergaan.
Dit lyk ook of sy vyande die oorhand het oor hom. Hulle beplan om hom dood te maak. Dit is dan die slegte tye wat die psalmdigter in die hand van die Here lê. Maar hy gaan nie sommer net boedel oorgee nie. In vers 17 bid hy verder. Laat u aangesig skyn oor die knegt. Verlos my deur u goedertierenheid. As die Here se aangesig oor iemand skyn, beteken dit hy is daardie persoon goedgesind. Dit is soos wanneer iemand in Israel se tyd 'n koning wou spreek. As die koning weier om jou te sien, draai hy sy gesig van jou weg. As hy jou goedgesind is, laat hy sy aangesig oor jou skyn. Hy kyk vriendelik na jou. Dit is 'n verwysing na die priesterseën in Numeri 6 vers 25. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here is vol goeie guns, liefdevolle getrouheid, goedertierenheid, soos die ou vertaling dit beskryf. En as hy sy aangesig oor jou laat skyn, beleef jy goeie dinge, soos wat Psalm 4 vers 7 verduidelik. My tye is in u hand verwys dus ook na die verwagting dat daar beter tye sal kom. Die slegte tye is in die hand van die Here, maar so ook die goeie tye, en dis daarop wat die digter sy aandag fokus. In vers 20 loof hy die Here as hy sê, O, hoe groot is u goedheid, wat u weggelê het vir die wat u vrees, wat u uitgewerk het vir die wat by u skuil. En in vers 22, wanneer dit met hom beter gaan, dank hy die Here met die woorde, geloofd sy die Here, want hy het sy goedertierenheid aan my wonderbaar gemaak. Die Here het goedheid weggebere vir diegene wat vir hom ontzag het. Daar is 'n belofte van seën in die toekoms. As die digter vir die Here sê, my tye is in u hand, dan sê hy daarmee ook, dat hy die Here vertrou vir besondere seën in die toekoms, dat die Here sy liefdestrou op 'n wonderlike manier sal bewys. By tye is in u hand beteken dus, Here, ek vertrou op u in slegte tye en ek wag op u seën vir goeie tye. In die laaste vers in die Psalm bemoedig die digter sy medegelowiges. Wees sterk en laat julle hart sterk wees, almal wat op die Here wag. 'n Gelowige is iemand wat bereid is om vir die Here te wag. Die Here se tyd is nie ons tyd nie, maar ons tyd, gelowige se tyd, is wel die Here se tyd. As ons op hom vertrou, as ons tye in sy hand plaas, kry ons ook die krag om op die Here te wag. Daar is nog een versie van Psalm 31 wat ek wil aanhaal. Dis 'n versie wat ons as Christene nooit kan vergeet nie, want ons Here Jesus het dit aangehaal toe hy aan die kruis gehang het. Lukas 23 vers 46. Dit is vers 6. In u hand gee ek my gees oor. Jesus het daarmee by sy sterwe sy lewe in die hande van die Vader oorgegee. Daarmee haal Jesus eintlik ook die hele Psalm aan. Vir die psalmdigter het hierdie woorde presies dieselfde inhoud as ons teksvers. In u hand gee ek my gees oor, beteken dieselfde as my tye is in u hand. Ek vertrou myself aan u toe. Of daar lyding op my wag of groot seën, u weet die beste. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie. Miskien gaan dit baie goed met jou, maar dalk nie. Dalk is jy moedeloos met jou omstandighede en anker jy na uitkoms. Dalk is jy hartseer of bekommerd. Of dit goed gaan of sleg, kyk op en sien die Here Jesus aan die kruis. Hoor hom hierdie woorde sê, veroordeel as misdadiger, bespot deur die mense, gee hy sy lewe, sy tye, in die hand van die Vader. In sy oomblik van sterwe gee hy hom daarmee oor aan die sorg van die God wat regverdig oordeel, wat weet dat hy dit doen om ons met God te versoen. Sy sterwe was die oomblik toe die Here sy goedheid vir ons weggelê het, toe hy vir ons 'n nuwe toekoms, goeie tye, saam met hom moontlik gemaak het. Sê daarom die woorde van ons teks vandag vir die Here,
maak dit die credo van jou leven en leef dit elke dag uit. Heere, ek vertrouw u, want u weet die beste. My tye is in u hand. In u hand gee ook ek my gees oor. Geseend is hulle wat hom so vertrouw. Amen. Kom ons bid saam. Heere, ons God, ons wil die belydenis van die psalmdigter herhaal. Ons tye is in u hand. Vir baie van ons was hierdie jaar een hartseer jaar, een jaar van bekommernis en ontwrigting. Dankie dat ons weet, u hou ons gees, ons tye, ons lewe in u hand. Of ons voorspoed beleef of teenspoed, u wil geskied in ons lewe. Dankie dat u vir ons goedheid as 'n belegging weggesit het, dat u u troue liefde aan ons wonderbaar maak. Dankie vir die offer van u seun, wat ons van alle skuld stroop en ons op vrye grond laat staan. Seën ons en wees vir ons 'n herder en dra ons terwyl ons op u wag. Amen.